Ik heb geleerd gehad om met Isaac Oordendal te praten. Isaac is beleggingsstrateeg bij Old Mutuals en Multi-Managers. Wanneer het komt bij beleggings, is daar min met die kennis soos hy. Ons gaan selfs bykie oor wat gaan aan op hierdie stadium in die markte en waartoe is ons op pad. Geniet dit. Ek denk, wat dit is ongelooflik, dit is sulke ongelooflike crazy tye wat ons op hierdie stadium ervaar. Ek meen, waar in die wereld het jy al ooit beleef dat die hele ekonomie van verskillende lande allemaal op een lockdown is? Dit is ongelooflik. Ja, so dit is, ons het nog nooit zoiets gesien nie. So hier is absoluut buiten ons verwijzingsraamwerk en daarom selfs jou mees ervare ekonome tas maar bykie nie donker rond hier, so, want ons het nog nooit dit gesien nie. En ek denk die ander ding is op die ouwe dit gaan afhang van die groot vraag is nie ekonomische vraag nie, die groot vraag is een mediese vraag. Wanneer is die uitbraak voorbij, wanneer is ons voor ons veilig om weer die straat rond te loop, wanneer voel ons veilig om weer in een vliegtuig te gaan sit saam met een klomp ander mense, wanneer voel ons gemakkelijk daarmee om weer in een vliegtuig te klim. Ja, wat ek sê, selfs na die lockdown amptelik beëindig word deur die regering, gaan het nog ruk lang duur voor ek en jy as verbruikers gemakkelijk voel om een normale dag buiten te spandeer saam met ander mense. En ek denk, dit is wat het moeilijk maak. Het is moeilijk om te bepaal wat gebeur. Cyril gaan, denk ek, 8 uur praat met ons en allemaal voorspel dat hy dalk die lockdown gaan extend. Ek weet nie, wat denk jy gaan hy doen en wat denk jy is dalk die beste optie vir Suid-Afrika op hierdie stadium? Kijk, ek denk die algemene gevoel is dat die beste manier om het hanteer is maar om die lockdown in plek te hou. Dit is die beste ding van een gezondheidsoogpunt. Die probleem in Suid-Afrika is natuurlijk ons te geweldige groot informele sector. En dit is mense wat letterlijk van hand tot mond lewe. As jy nie vandag geld by mekaar maak, nie, dan het jy nie vandag kos om te eet nie. So, en ons het nie kanale om aan mense te help nie. Hulle kan nie werkloosheidsversekering kry nie, hulle kry nie toelaan nie. Weet, so daar is letterlijk een probleem van mense wat kan lei aan hongersnood as hulle nie kan werk nie. Dit ouwens is karwagte en ouwens informele markte verkoop en so aan. So ek dink dit is wat Suid-Afrika anders maak is van die ander lande. Ons te sien in ander lande is daar geweldige groot stimulus maatregels aangekondig. In Amerika praat hulle van direct checks in die post gooi vir mense. Ons het nie die vermoë om dit te doen nie. So dit maak het moeilik. So my gevoel is, hulle sal al die inperkingsmaatregels moet laat langer duur, maar hulle sal toegevings moet maak vir sekere sektore na die ekonomie stelselmatig oopmaak. So mense soos ek en jy wat by die huis kan werk, ek dink ons sal by die huis nog vir ruk lang by die huis aan werk. Maar ek dink jy sal moet stelselmatig geleenthede gee vir ander mense om inkomste te verdien. Anders is die letterlik met die probleem van massa hongersnood. Ons het nie. Ek meen, ons sit net op hierdie stadium met klaar hoë werkloosheidsyfer en nou op hierdie stadium sit ons nou baie besighede is onder geweldige druk en ek dink die werkloosheidsyfer gaan nog styg. En ek weet nie wat die effek van dit gaan, ek meen, katastrofies wees vir Suid-Afrika. Ja, die impak is geweldig. En ons begin op 'n baie slegte plek, weet. Ons begin al op die agtervoet hier so met. Ons was al reeds in een recessie, ons al reeds hoë werkloosheid gehad, ons al reeds hoë vlakke van staatsskuld gehad. So Suid-Afrika is regtig nie in een goeie plek om hierdie krisis te hanteer nie. Ek dink ook nie die feit dat die rating agencies soos Moody's en Finch, dit help glad op hierdie stadium glad nie. Wat denk jy is die effect van dit op hierdie stadium? Denk jy dit is maar klaar ingeprys in die mark of denk jy ons gaan die effecte nog eers later voel? Ek denk vooral wat ons nou van die World Bond, Government Bond Index afgehaal is. Ek denk, surely moet dit buitenlandse beleggers bietjie afskrik? Ja en nee. Ek denk die punt van die kredietgraderings is, hulle sê maar eintlik net vir ons wat ons al reeds weet. So, en Moody's sal ons in afval afgegradeer het, ongeacht hierdie corona pandemie. Ek dink ons was in afval op pad na afgradering toe.
Hierdie het net versnel, en ek dink ons moet ook onthou dat, as jy kyk in die rest van die wêreld, daar word letterlik links, rechts en center gesny aan kredietgraderings, maar natuurlijk almal se inkomste val. As jy inkomste val, dan is het moeiliker om jy skuld te diens. En dit geld vir regerings en maatskappye en hele sektore. So daar's 'n klomp kredietgraderings wat wêreldwyd gesny word. Soos jy genoem het, die impak van Moody's is dat ons val uit daai indeks uit. Niemand het 'n presiese syfer op hoe groot die hoeveelheid vloei as gevolg daarvan gaan wees nie. Ek dink nie dit is waarskynlik 'n paar biljoen rand. My gevoel is meeste van die geld is reeds uit. As jy kyk na die geweldige sprong in ons langkoerse, ek dink die geld het al reeds gevloei. Sê vir my, met ons het nou op hierdie stadium gelukkig die oliepryse lekker geval, maar nou sit ons met so'n geweldige swak rand, wat natuurlijk uit die aard van die saak jou imports geweldig opstoot, en uit die aard van die saak sal ons inflasie dit natuurlijk ook verhoog. So ons het nou net rentekoerse verlaag, en as dit oor die langer termijn gaan 'n swak rand definitief die inflasie opstoot, en die Reservebank gaan geforseer wees om weer jou rentekoerse dan op te stoot om bietjie inflasie te beperk. So ek weet nie, wat dink jy daarvan? Ja, kyk, daar's twee goed. Die een is dat hierdie is nie 'n normale omstandighede nie. So ek dink wat normaalweg gebeur is, ja, swak rand lei tot hoër inflasie, maar die rand het baie minder geval as die olieprys. So ten eerste, jy kry nog steeds die voordeel van 'n laer olieprys selfs in randterme. Ten tweede, jy het eintlik om invoerpryse in inflasie te laat verander, het jy nodig dat handelaars pryse opstoot. En ek dink in hierdie omstandigheid, dit kan jy bekostig nie. Niemand kan bekostig om pryse op te stoot nie, want jy verloor kliënte. So dit plaas afwaartse druk op inflasie. Dit is natuurlik sleg vir die marges van die handelaars. Want hulle moet die hoër invoerpryse absorbeer, maar hulle kan letterlik nie bekostig om dit aan te stuur of aan te gee vir ons as verbruikers nie. So, ek dink die inflasie-impak van 'n swakker rand sal waarskynlik kleiner wees as wat ons verwag, nommer 1. Nommer 2, okay. Ek dink die Reservebank sal hierdie is 'n typiese episode vir die rand, wat jy 30% binne 3 maande val, maar wat gebeur het in die verlede is dat jy weer herstel binne jaar of wat. So ek dink hulle sal ook voor hulle rentekoers opstoot, wag en sien, wat is die, weet, miskien is die brand oor die jaar sterker, en dan is hierdie nie, probleem. Hulle gaan nie reageer op 'n korttermyn sprong in inflasie nie, hulle reageer op 'n langer termyn siening van wat inflasie doen, en die langer termyn traject van inflasie is eintlik om af te kom. Was twee goedjies wat ek jou wil vra, as ons nou kyk spesifiek na Amerika, hulle sê altyd, as Amerika nies, dan kry ons 'n verkoue. En dit is altyd vir my so mooi, maar dit is so, ek meen, as het swaar gaan in hulle ekonomie, dan voel ons dit direk. En op hierdie stadium sit hulle regtig met 'n, ek meen, ek dink hulle sit in 'n baie, baie moeilike posisie. Hulle het so lang gevat, ek dink nie hulle tot dusver, het hulle nog nie eens 'n lockdown gedoen nie. En hulle is buite beheer op hierdie stadium. Nou, ek wonder nou maar net natuurlik, uit die aard van die saak gaan hulle ook sit met 'n, ek dink 'n werkloosheid syfer wat bietjie gaan styg. Ek dink nie hulle het dit al ooit so gesien in die verlede nie. En natuurlik ook, op hierdie stadium is daar daai geweldige, op hierdie spanning tussen Amerika en China. Nie net noodwendig China nie, ek meen daar Trump nou al op hierdie stadium sommer die World Health Organization ook aangevat. Maar ek dink die groot ding is, Wat dink jy gaan op hierdie stadium gebeur met Amerika? Hoe sien jy daai uitspeel? En wat dink jy van die hele spanning tussen Amerika en China? Is dit iets waaroor ons moet bekommerd wees of nie regtig nie? Okay, so kom ons begin met die Amerikaanse ekonomie. Dit is heeltemal reg, die Amerikaanse ekonomie is geweldig belangrik vir die res van die wêreld en nog meer so vir finansiële markte. So as jy dink aan terme van syfers, Amerikaanse ekonomie is omtrent 20% van die wêreldekonomie. Maar as jy kyk na finansiële markte, dan is dit 50%. So jou invloed is geweldig groot op finansiële markte. En dis hoekom as jy kyk na grafiek, die weet of dit nou goed gaan of sleg gaan met Suid-Afrika, die JSE volg wat gebeur met die Amerikaanse markte. En die JSE is vandag
3% op, want Amerikaanse markt is 3%. So hulle werkloosheid het gestyg in die laaste 3 weke vinniger as nog ooit in die geskiedenis. Ek dink groot dele van hulle ekonomie is al reeds toegesluit. Die manier hoe dit daar werk is die federale regering maak jy daar besluit en het maak word gemaak op 'n vlak van die stad of die deelstaat. So dis hoekom hulle nog nie 'n landswye lockdown het nie. Maar wat daar teen werk is die feit dat hulle hierdie geweldige stimulus maatreëls aangekondig het. So ek sê dis $2 trillion in die eerste fase, daar sal waarskynlik 'n tweede fase wees. En dit is direkte stimulus, dis check the post aan individue, dis lenings vir klein sake, bedrywighede, dit is dit is 'n geweldige klomp geld wat hulle net in die stelsel in sit en net soort mense kontant het. Plus jy het die Federale Reserve, hulle sentrale bank wat grootskaals ingespring het om markte te stabiliseer en om seker te maak dat markte goed funksioneer. So ek dink op die ou end sal dit lyk asof dit genoeg sal wees om te verhoed dat 'n diep resessie in Amerika 'n depressie word. En ek dink dit lyk op die stadium genoeg. Okay. Dit lyk of die markte daarvan hou. Dit lyk of die markte 'n einde, 'n lig aan die einde van die tunnel sien. En ek dink dis hoekom die markte so gespring het die laaste paar weke. Ek dink ons het nie noodwendig al daai stimulus packages in Suid-Afrika nie. Wat die ouens wel gedoen het is die bank het gesê jy hoef dalk nie jou huis te betaal vir die volgende maand of 3 nie, maar jy stel die probleem uit. Op die einde van die dag dan sit ons almal net met geweldige meer skuld. Ek dink besigheidseienaars sal dit graag wil doen om vir hulle ten minste vir hulle werknemers daarom te kan betaal. Maar op die einde van die dag jy sit dan aan die hele tyd met opgehoopte skuld. Ek weet net nie hoe gaan dit uitspeel nie. Dink jy ons gaan ooit kan herstel van hierdie? Ja, ek dink dis die probleem. Ons het nie wat jy nodig het is om mense kontant te gee. En ons het nie daai vermoë nie. So ek dink vir die plaaslike ekonomie gaan ons nog 'n redelike bittere pad stap die volgende paar maande. Tensy jy iets redelik ongewoon doen. Met ander woorde, as ons reservebank grootskaals begin ingryp, dis een opsie. Ander opsie is om geld te gaan leen by die IMF. Jy kan dit doen teen baie lae rentekoers, so ek dink dit is iets waarna hulle kyk op die stadium. Maar dit sal nie groot bedrag wees nie. So op die eind, ek dink vir die plaaslike ekonomie is dit kyk ons hier na 'n inkrimping van jaar van weer die skattings wissel van 3% tot 5% tot 8% wat jy in die kalenderjaar inkrimp teenoor die vorige jaar. So dit is ons het bitter lanklaas sulke syfers gesien. So daar's ongelukkig nie veel goeie nuus op daai front nie. Net om terug te kom by die hele scenario wat op hierdie stadium soveel ontspanning tussen Amerika en China is. Wat is jou opinie rondom dit? Kyk, ek dink in die kort termyn word alles natuurlik oorskadu deur coronavirus. So oor die kort termyn gaan dit alles gaan oor die virus, hoe lank loop die virus, is daar medisyne en so. Maar langer termyn moet jy verwag dat spanning tussen China en Amerika gaan opbou, omdat dit is nou die twee grootste moonthede in die wêreld. So die geskiedenis sê vir jou dat hierdie twee gaan op 'n stadium begin kopstaan. Tot nou toe was daar baie nou ekonomiese band tussen die twee. Amerika het kapitaal uitgevoer na China toe en China het goedere uitgevoer na Amerika toe en dit was 'n wederzijdse verhouding wat vir almal gewerk het. Op 'n makro vlak, maar op 'n mikro vlak het gebeur dat baie mense in Amerika het hulle werk verloor en so aan. En dit gee vir jou Donald Trump en dit gee vir jou die stygging van populistiese sentiment in Amerika en ek dink dit verander die agenda heeltemal. So ja, so langer termyn moet jy verwag dat daar konflik gaan wees tussen China en Amerika. Ek weet nie oorlog tipe konflik nie, maar net spanning soos ons gesien het die afgelope paar jaar met handelsooreenkomste wat hersien word en so aan. So ek dink dit gaan
dit gaan maar een deel van ons levens word in die toekomst. En ik denk dit gaan bijdra tot markwisselvalligheid. En so, weet, as Trump die verkiezing weer wen in November, denk ek moet je aanvaar dat hy weer die speletje gaan speel. Hy gaan weer, want dit hy goed vir sy gehoor, so ek denk hy gaan weer vir China probeer aanvat. Maar selfs al wen die demokrate, denk ek nie, hulle is so gemakkelijk meer met China's rol in die wereld en China's rol in die Amerikaanse ekonomie. So ek denk selfs al as het Joe Biden is, dan gaan jy nog steeds druk op China kry van Amerika. So ja, ek denk dit gaan een factor in ons levens wees. Wat vir Suid-Afrika moeilik maak natuurlijk is ons, ek denk, ekonomisch meer afhankelijk op China as Amerika op die stadium. Want ons voer hulpbronne uit. So hulle is ons grootste handelsvernoot. So ek denk dit plaas ons al in een moeilike positie, weet, en ons weet dat ons leierskap in Suid-Afrika kyk meer oos as wat hulle wees kyk. So ek denk dit gaan ook een interessante story wees om af te optel die volgende paar jaar. Wat is het land, denk jy, op die stadium is die beste kans om goed uit die uit te stap? Ek denk buiten natuurlijk China. Of kom ek van het eerder so? Ek denk baie ons sit en wonder, is dit nie nou geleentheid om geld te belê nie, en hulle wonder moet hulle nou dalk geld in die buitenland toevat, maar dan sit ons met 'n geweldige swak rand. Is dit dalk iets wat mens moet oorweeg nou, of moet mens dalk bietjie vasbyt en kyk waartoe hierdie gaan? Dis moeilik, want die rand is baie swak, so dit is nie nou 'n goeie tyd om in die buitenland te belê nie. Ook as jy kyk na waardasies, Suid-Afrikaanse bates is geweldig goedkoop, relatief tot wêreldmarkte, so die PSE is op 10, 11 PE, wêreldmark is op 14, 15 PE, so jy het waarde in die plaaslike mark, maar ek denk, omdat die ekonomie so sukkel, omdat die sentiment rondom Suid-Afrika so swak is, is dit moeilik om te sê dat Suid-Afrikaanse aandele, wêreldaandele gaan uitpresteer oor die volgende 5 jaar sien. Ek het altijd so bekommerd, vooral met ons op die stadium, ons het seker soveel ander probleme nie noodwendig, wat specifiek nou aangaan nie, maar ek ben, ons sit nog steeds met Eskom, en daai goeders gaan nie binnenkort herstel nie. So, dit is soos jy sê, het gaan moeilik wees vir ons om hulle uit te presteer in die volgende 5 jaar. Maar dit is een moeilike ene, moet jy nou uitgaan, want die land is regtig so vrek swak. Ja, so ek kan jy sê wat ons probeer doen. En ons bou 'n klein bietjie kontant op in ons fondse, ons kyk na geleenthede binne Suid-Afrika, want ek dink weet, die plaaslike mark word baie goedkoop, en dis op die eind, die vraag is nie of dinge sleg gaan nie, die vraag is hy slegte nuus ingeprys. Daar is Eskom, en daar is 'n swak ekonomie, en daar is politieke onsekerheid en beleidsonsekerheid, en so, en op die eind word dit ingeprys, en dit word op die eind meer as genoegsaam ingeprys, en dan tel jy winskoopies op. Ek dink ons nog heeltemal daar nie, maar dit is iets waarna ons kyk. Ek dink in die ander ding wat gebeur het natuurlik is dat soos die rand verswak het, beteken het dat jy heeltyd binne regulasie 28 fonds is, stamp jy heeltyd teen daai 30% plafon. So jy word al forceer om geld terug te bring in elk geval. Frik, ek nie is aan gedink nie, ja, dit is... Ja, vir diskresionêre geld, denk ek, is het natuurlijk, jy kan soveel buitenland toevat as jy wil. En, maar ja, ek denk die verdiende doen nou teen 'n baie swak wisselkoers. So ek denk jy moet al opweeg, wat is jou koopgeleentheid in rand? Van 'n waardasie oogpunt teenoor die feit dat die rand baie swak is. Sê my, wat se sektor dink jy op hierdie stadium moet die ouens na kyk? Wat se sektor dink jy gaan regtig going forward op hierdie stadium goed perform? Ons kyk hier regtig op sektorbasis en ek dink jou kans om sektore verkeerd te kry is baie groot. So jy moet eerder dink aan net breë aandele blootstelling. Net om vir jou voorbeeld te gee, dink verlede jaar by die platinumyne byvoorbeeld verdubbel en verdriedubbel. En dit is nie iets wat mense regtig kon voorspel nie. So jou, as jy te slim probeer wees, dan mis jy uit op sulke sprong in die mark.
En die andere ding wat jy versigtig voor wees, natuurlijk allemaal praat nou van, okay, hoe gaan die wereld lyk na die virus? En natuurlijk allemaal praat van Zoom en technologie en so aan. Ja. Wat die manier hoe ons werk kan verander. En ek stem saam daarmee, maar die punt is, dit is waarschijnlijk al reeds ingeprys. So, hierdie verre partij met lugdienste bijvoorbeeld geweldig geval het, ek wil dit reflecteer al reeds die feit dat jy waarschijnlijk vir 'n jaar of wat geen toerisme gaan heen. Weer eens, mense moet probeer te slim wees nie, want baie van wat jy dink gaan gebeur is al reeds in die markte ingeprys. Nou, ek dink die laaste ene keer as ek jy mag vra, as jy nou kan sê, waar sal jy op die stadium jou geld belê? Wel, ek belê natuurlik in ons eie fondse, so, maar die punt is die, ek dink, dit is so onzeker, dit is rarig geweldig onzeker, soos ek gesê het in die begin, ons het nie rarig recept vir wat hier aangaan nie, ons het nie rarig al so iets gesien nie, so ek dink, diversificering bly geweldig belangrik hier, want soos ons al sien het, die buitenlandse blootstelling het gehelp, en die rand het baie verswak. Die plaaslike bates het gesikkel, omdat die hierdie groot geweldige kontant kapitaal uitvloeg plaasgevind het. Maar het kan vinnig draai, so jy kan vinnig sien dat die rand weer versterk, en dan ewe skielik doen die plaaslike bates weer beter. So ek dink, my raad is maar altyd net, versprei maar die risiko. Jy weet nie hoe môre gaan lyk nie, jy weet nie hoe volgende jaar gaan lyk nie, so versprei maar die risiko, sorg dat jy goed gebalanceerd is. Ek dink, dit is 'n fout om te dink, jy kan precies voorspel wat in die toekoms gaan gebeur. Ok, Isak, baie dankie vir jou tyd, ek waardeer het regtig baie. Jy het, ek dink, so bietjie vir my, bietjie meer skietgoed gegee, en ek dink my ook net so bietjie meer wyser gemaak. So ek wil net vir jou sê baie dankie, ek waardeer het regtig baie. En sterkte dan. Natuurlijk, dankie, lekker dag vir jou. Okay, alright, cheers. Okay, cheers. Bye.